Hallo julle oulikste kinders. Ek hoop dit gaan goed met julle en dat julle sommer lekker besig bly daar by huis. Ek hoor tannie Karin leer vir julle baie slim dinge oor wind, sommer so oor die internet. Dis baie slim. Vandag wil ek ietsie maak met julle wat gaan pas by julle windtema, maar ook nog steeds kunstig is omdat dit baie van ons kunselemente en beginsels bevat. 'N windblaasertjie. Waarom jy allerhande dinge in die lucht kan opblaas. Kom ons kyk hoe ons dit gaan doen en wat jy alles nodig het. 'N stewige wit kartonnetjie, 'n ronde bakkie of bordjie om 'n lekker groot sirkel mee te trek, strooikie of 'n buigbare pypie, gong, of double-sided tape, enige sterk kleefband, voelie, 'n pompomballetjie, of 'n polystyreenballetjie, of as jy dalk 'n pingpongballetjie het, 'n skêr, permanente koukie, een liniaal, enige kleerkruite, uitdraaikruite, vetkruite of potlode. Kom ons begin. Trek eerst jou sirkel met jou swart koukie af. Vra vir mama of papa of hulle jou sal help om 'n kwart van jou sirkel te trek. Hierdie kwart gaan ons so 'n bietjie anders te benader as die res van ons sirkel. Ons gaan vandag werk met lyn, vorm en patroon. Maak jou hele sirkel, behalwe die kwart wat jy getrek het, vol met vorms, lyne en patrone. Jy kan geometriese vorms soos sirkels en driehoeke en vierkante gebruik. Patrone is iets wat herhaal en lyn, ja, dit kan enige lyn wees. Gekurfde lyne, ronde lyne, gebroke lyne. Dan kleer jy alles wat jy geteken het in. Kyk na die kleure wat jy saam gebruik. Jy kan komplementêre kleure gebruik, kleure wat langs mekaar op die kleurwiel lê. Vertel bietjie vir mamma en papa wat jy al daarvan geleer het. Op jou kwart gedeeltetjie het jy net 'n patroontjie wat herhaal, wat vir jou maklik is om te herhaal. Dit maak jy vol. Dan draai jy jou papier om, trek jou sirkel weer af en jy sal sien dat die res kan jy uit 'n bietjie deurgeslaan na die ander kant toe. Jy kan hierdie vorms dan maklik weer gaan trek. Trek weer 'n keer jou kwart. Trek al jou vorms dan weer na. Aan hierdie kant gaan jy wel daai kwart gedeeltetjie inkleur. Aan jou ander kant kleur jy hom nie in nie. Hierdie keer trek jy nog 'n kwart langs daardie een. Dit word nie ingekleur nie. Maar die res van jou sirkel, wat jy nou mooi netjies gaan inkleur, dat daar niks bit uitsteek. Hier is enetjie wat ek klaar ingekleur het, aan albei kante.
daar die deelkie bly oop, en aan die ander kant is dit jou kwart met die patrone wat jy nie ingekleer het. Volgende kan jy jou sirkel versigtig gaan uitsny. Bly buite jou swart lyn. Snij dan op die lijn van jou kwart. En vou die dele oor mekaar wat nie ingekleer is nie. Jy kan dit vastplak met gom. Smeer jou gom. Sit hom op sy plek en dan moet jy hom met 'n pennetjie of ietsie vastknyp, sodat hy rukkie kan staan om droog te word. Ek gaan sommer double-sided tape gebruik, en dit plak sommer dadelijk. Jy kan 2 stukkies pak, stewig te maak. Vou dan die 2 dele wat nie ingekleer is nie, oor mekaar. Plak hom vas. Nou moet ons 'n gaatjie sny vir die strooikie om in te pas. Miskien sal jy vir mama of papa moet vra. Hierdie gaan maar meet en pas om te sien hoe groot jou gaatjie moet wees. Probeer om hom nie te groot te sny nie. Pas jou strooikie in die gaatjie. Dat hy net 'n klein eentjie aan die ander kant by uitsteek. En dan moet jy jou strooikie daar vasplak. Ons gebruik 'n sterk kleef aan daarvoor. Jy gaan meer as 1 stukkie waarskynlik gebruik. Plak hom hierdie keer van die ander kant af, sodat hy mooi regop is. Een derde stukkie sal hom lekker stewig hou. Jou blaasertjie is nou reg vir aksie. Ek het paar verskillende goedjies probeer. Die pompomballetjie gaan nie so lekker op in die lig nie. Die polystyreenballetjie tol eintlik net binne en rond. Wat die beste gewerk het, was die foelie. Ek het dit in 'n stywe balletjie gedruk en hy vlieg nogal lekker in die lig op. Jy kan dalk ander goed ook probeer, blaar of 'n veer, stukkie van jou foelie, selfs 'n stukkie tissue. Kyk hoe lank jy jou voorwerp in die lug kan hou. Lekker speel.